Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige donderdagoggend. Ja, ons lees verder uit 2 Timoteus. Ons gaan 2 Timoteus 2 lees vers 10. 2 Timoteus 3, ekskuus. 2 Timoteus 3 vers 10. Maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensstyl, in geloof, geduld, liefde en volharding. Vriende, hoor hierdie, maar jy. Daar wat het ons gister gedoen, onthou die hele beeld wat geskep word van die wêreld en wat mense doen. En dan kom hierdie maar. En dalk was gister ook 'n waarskuwing teen my en jou. Wat sê, ons moet ook nie so leef nie. En dis hierdie maar jy. Maar jy, Timoteus, het anders gekies. Jy het geleef in geloof, in geduld, liefde en volharding. Vriende, ek en jy hoef nie soos die wêreld te wees nie. Ons kan anders te wees. Ons kan ook sê, maar ons kies om anders as die wêreld te leef. Ons kies om gehoorsaam aan God te wees. Amen. Kom ons bid saam. God, gee my die integriteit om reg bo selfbelang te plaas. Anders in nood bo my eie gerief. Die dinge van die gees bo materiële belang. Here, leer my om nie altyd korttermyn plesier te soek ten koste van edele doelwitte op langtermyn nie. Here, leer my om beginsels bo gewildheid te plaas. O Here, vir U bo enigiets anders. Amen. Vriende, mag U 'n pragtige en 'n mooi dag hê. Totsiens.